Goeiedag julle. Ek groet julle vandag in die woorde van Psalm 118 vers 24 wat sê: "Dis die dag wat die Here gemaak het. Laat ons juig en bly wees daaroor." En hierdie dag wat die Here gemaak het, is 'n besonderse dag. Dis Hemelvaartdag. Dis 'n spesiale geleentheid en 'n wonderlike voorreg dat ons vandag kan dink aan die troonbestuiging van die Here Jesus Christus. Dat hy aan die einde van sy aardse bediening gekom het, sy disippels gegroet het op die Olyfberg, hulle die seën toegebid het, en toe hulle kon sien hoe hy in die hemel opgeneem is. En ek wil vandag vir ons 'n gedeelte saam lees uit Handelinge 1 uit, daarvan in vers 6. Julle ken die eerste gedeelte van Handelinge 1, as julle dit nie ken nie, kan julle dit self lees, maar het vertel die verhaal van Jesus en sy disippels wat op die Olyfberg was. Hy het met hulle oor die koninkryk van God gepraat, en nadat hy met hulle oor die koninkryk van God gepraat het, het hy wat gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En as ek dan vir die belofte gegee dat julle krag sal ontvang, dan sal julle my getuies wees, tot in die uithoeke van die aarde. En dis dan waar die hele sendingboodskap van die kerk gebore is, dat die kerk 'n gestuurde organisasie is, wat deur God self gestuur is. En ons as gelowiges moet onthou, dat ons ook gestuurdes is na die wêreld toe. Net soos wat die Here Jesus Christus hier na die aarde toe gestuur is, deur God die Vader, het hy ons ook gestuur na die wêreld om sy ligdraers en om sy getuies te wees. En vandag se tema vir hierdie hemelvaartdiens is God is hier teenwoordig. Mag ek dit weer sê, God is hier teenwoordig. En ek wil spesifiek beklemtoon vandag, dat maak nie saak waar jy na hierdie boodskap kyk of luister nie, God is in jou midde. God is in jou teenwoordigheid, want God se teenwoordigheid omvou die hele wêreld. En in die lig van Pinkster wat oor 'n paar dae begin, sê ons mekaar, God is ook in ons liggame teenwoordig, want ons liggame is tempels van die Heilige Gees. Die Here Jesus Christus woon in ons hart. Die Heilige Gees is in ons midde en hy is die een wat ons rig en lei op die regte pad. Handelinge 1 van vers 9. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem, sodat hy hom langer nie kon sien nie. Terwyl hy weggaan, het hulle stip na die hemel gekyk, en het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: "Galdeërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel sien opgaan het." Daar is twee belangrike dinge waarop ons moet fokus, ons na hierdie gedeelte gelees het, in Handelinge 1. In die eerste gedeelte is die ooggetuies daarvan. Die 11 disippels wat saam met die Here Jesus Christus op daai berg was, die Olyfberg was, het gesien hoe 'n wolk gekom het, opgeneem het na die hemel, en hulle het stip na die hemel gekyk, terwyl hy het hulle oog verloor het. En skielik in hulle midde het daar twee mans gestaan met wit klere. En hulle kon die mans sien, hulle kon hulle hoor, en die mans het met hulle interaksie gehad. En daarom wil ek vir julle sê, ons moet nie twyfel oor die krag van die Here Jesus Christus nie. Ons het getuies van mense wat het gesien het, mense wat het beleef het, mense wat het ervaar het, die disippels. En vandag deur die werking van die Heilige Gees, kan ons mekaar sê, ons ervaar ook die werking van die drie-enige God in ons lewe, en ons kan ook daarvan getuig. Die volgende ding waaroor ek met julle wil gesels uit hierdie gedeelte uit, is die baie interessante gedeelte dat Jesus met 'n wolk in die hemel opgeneem is. Ons sê vir mekaar dat hemelvaart is die troonbestuiging van die Here Jesus, waar hy van die aarde af opbeweeg het na die hemel toe, waar hy daar in die troonkamer van God sit, en soos ons in die geloofsbelijdenis ook bely, waar hy sit aan die regterhand van God die Vader, van waar hy regeer en tot hy weer eendag sal kom om te oordeel oor die regverdiges. En ek wil dan vandag vir julle sê, hierdie wolk het diep simboliese waarde. Nie net in die Bybel nie, maar ook in ons lewe. En ek wil eers sê, ons 'n bietjie dink aan ons eie lewe as ons gesels oor wolke. In 'n mens se alledaagse lewe kan wolke vir jou verskillende betekenisse hê, en dit kan jou op verskillende maniere ook help. Dink vir 'n oomblik daaraan, as jy langs 'n dam sit en jy vang vis, en die son skyn neer op die dam, hoe warm jy kry. Dink daaraan as jy op 'n staproete is en jy stap deur die veld en die son skyn en is warm en is bedompig. Selfs by die skool as jy deelneem aan atletiek en jy hardloop en is warm, dan beïnvloed dit jou tye. Dink daaraan as jy by die huis is en jy stap agter jou grasnyer aan besig om die gras te sny. Hoe warm dit kan wees as daar geen wolkie in die lug is nie. En so kom die wolke en gee vir ons beskutting teen die son en dit gee vir ons skaduwee.
Aan die andere kant kan wolk ook vir jou ander betekenis hê. Bijvoorbeeld as jy met vakantie is en jy is by die see en jy lê op die strand en jy geniet die son op jou vel en skielik beweeg daar een wolk voor die son in. En dan verloor jy die geleentheid om te kan sonbrand. En dan is die son en die wolke vir jou nie precies dieselfde betekenis as wanneer jy op 'n staptoer is nie. En so kan het ook gebeur dat wolke vir ons boodskappe van ongelooflike hoop kan bring. Dink bietjie in 'n landskapstoneel van droogte. Die son wat neersak in die plante en die diere en die mens wat swaar kry en die wolke wat reën bring. Lolita Rauch het in een van haar liedjies geskryf waar sy van 'n plaasboer vertel in die Karoo wat sy sê die wolke bring genade water. En die boer staan met sy hoed in sy hand en hy kyk op en hy dank die Here vir die reën wat op hom en op sy plaas neerval. En daarom is die wolke en die reën ook tekens van God se seën, God se teenwoordigheid in 'n mens se lewe. In 'n Bybelse konteks het die wolke ook 'n baie sterk simboliese betekenis, 'n metaforiese betekenis dat God teenwoordig is, dat God beskerming gee. Dink byvoorbeeld aan die hele verhaal van die uittog uit Egipte uit deur die woestyn na die beloofde land Kanaan toe. Daar in die woestyn het die Here vir hulle 'n wolkkolom gegee om hulle te beskerm teen die aanslag van die son, maar ook om hulle rigting te gee. In die aand het hierdie wolkkolom verander in 'n vuurkolom, 'n vuurkolom wat vir hulle hitte gegee het, want julle weet in die woestyn so warm soos dit in die dag kan word, net so koud word dit in die nag. En hierdie wolkkolom het hitte gegee, het beskerming gegee, het lig gegee, het rigting gegee, en dit het hulle ook herinner aan die feit dat God in hulle teenwoordigheid was. In Numeri 9 lees ons die verhaal van die tabernakel van God. Dit is die tentwoning van God wat saam met die Israeliete getrek het. En dan lees ons daar, elke keer as hulle die tabernakel opgeslaan het, is die tabernakel gevul met die teenwoordigheid van God. En hoe die Israeliete geweet God is in die tabernakel teenwoordig, daar het 'n wolkkolom oor die tabernakel gehang en tot in die binneste, in die heiligste van die tabernakel inbeweeg. En die Israeliete het geweet, God is hier teenwoordig, want sy wolk was hier teenwoordig gewees. Dit is ook waar vandag se tema vandaan kom, God is hier teenwoordig. God was in die woestyn teenwoordig gewees, simbolies met 'n wolk. God was in die tabernakel simboliese wolk gewees. God was hier op die Olyfberg gewees, daar was 'n wolk teenwoordig gewees. Die wolk was simbolies gewees van God se teenwoordigheid en van God se krag. En in vandag se wêreld gebeur dit baie keer dat ons voel ons bid teen die plafon vas. Ons roep tot God en ons hoor nie dat hy met ons praat nie. Ons lees gedeeltes uit die Bybel uit, maar ons verstaan nie wat God vir ons bedoel. Dan kom herinner die hele gedagte van die wolk ons net weer opnuut daaraan, dat God teenwoordig is. En as ons die woord van God lees, as ons die Bybel lees, dat ons hierdie bemoediging het, dat die Heilige Gees by ons is, dat hy die een is wat vir ons die woorde oopbreek, en dat hy die een is wat vir ons die woorde verstaanbaar maak. Julle ken die uitdrukking, dat die Bybel die enigste boek is wat jy ooit sal lees, waar die outeur die heeltyd by jou is. God se teenwoordigheid by jou. Maar saam met hierdie teenwoordigheid nie, is daar ook iets van die krag van die Here wat teenwoordig is. Ek dink byvoorbeeld aan die woorde van Psalm 23 wat sê die Here gee ons nuwe krag. Baie keer in ons lewe sê ons mekaar ons moet net sterk wees. Maar die Here sê nie net vir ons ons moet sterk wees nie. Die Here sê vir ons ons moet by hom krag kry, dat hy ons lei. En in hierdie wêreld waar ons nou inbeweeg met die uitdagings van die virus wat nog nie verby gaan nie en die skole wat weer begin het en as ons vorentoe kyk na Pinkster en al die uitdagings en probleme wat daar op ons pad is, dan weet ons dat die Here by ons is. Hy gee vir ons krag. Toe die disippels op die Olyfberg was, het daar skielik twee hemelse wesens langs hulle gestaan. En die twee hemelse wesens het vir hulle 'n vraag gevra en gesê: "Hoekom staan julle so na die hemel en kyk?" En toe gee hy vir hulle hierdie belofte en hy sê vir hulle: "Net soos wat julle die Here Jesus gesien opvaar na die hemel, net so sal hy ook eendag terugkom na julle." En dis die belofte nie, dat die hemelvaart nie net 'n eenrigting handeling is van God wat sy seun uit ons lewe uitgevat het nie, maar ook 'n belofte dat God in ons lewe teenwoordig is deur die Heilige Gees aan die een kant, en ons gaan dit tydens Pinkster vier, maar aan die ander kant ook dat ons die vaste versekering wete het dat die Here eendag weer kom. En hierdie Here wat weer kom, noem ons natuurlik die wederkoms. In die boek Openbaring is Johannes op die eiland Patmos. En terwyl hy daar is, kry hy so glimsie van hoe die wêreld gaan lyk die dag as die wederkoms weer plaasvind.
En in Openbaring 14 lees ons die verhaal van waar hy groot wit wolk sien. Toe het ek 'n wit wolk gesien. Op die wolk het die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. Simbolies van die wederkoms, hy sien 'n groot wolk en in die wolk is die seun van die mens, Jesus Christus. En hierdie keer is die wolk besig om terug te bring. En Jesus het iets op sy kop. Hy het 'n kroon op sy kop. En hierdie kroon staan natuurlik in skrille kontras met die kroon wat die Romeine op sy kop gesit het die dag toe hulle hom gekruisig het. Want hierdie is nie 'n doringkroon wat sy op sy kop het nie, maar hierdie is die hemelse kroon. En in dieselfde asem as hy toe daar op die kruis gehang het, het hy natuurlik spykers aan sy hande gehad. Sy hande was stikkend geweest. En hierdie keer het hy 'n goue sekel in sy hand. Goue sekel is simbolies van die feit dat hy gaan oes. Hy kom haal sy kerk, hy kom haal sy volk, hy kom haal sy kinders. Ek en jy kan deel wees van sy kerk, sy volk, sy kinders. Want hy is die een wat ons kom oes. En is dit nie 'n pragtige landboubeeld op nie? Van die koning van die heelal wat met die wolk terugkom, wat vir sy gerwe, vir sy kinders kom sorg. Hy kom haal ons. En as ons dan nou praat oor die Here wat weer kom, dan kan ons nou nie anders as om te praat oor die Pinkster nie. Die hele gedagte dat die Heilige Gees ook in ons lewens is. En ons weet 10 dae na die hemelvaart was die disippels saam in Jerusalem gewees toe die Heilige Gees kragdadig in hulle lewe uitgestort het. En daarom gaan ons dan ook in die week wat voor lê Pinkster vier in Fonteingemeente. Dit gaan elektronies wees. En ons is 5 predikante van Fonteingemeente wat saam Pinkster voorberei. Dit is ek en Jurina en Rico, Stefan en Elzette. Dit gaan elkeen 'n sessie aanbied. En ons tema vir 2021 is: maak die Heilige Gees 'n lewende werklikheid. En mag elkeen van ons ook die Heilige Gees 'n lewende werklikheid maak in ons binneste, want ons weet dat die Here by ons is. Ek het een keer die voorreg gehad om besoek te bring by iemand wat se stokperdjie dit is om wolke af te neem. Die interessantste, mooiste wolke wat hy afneem. En mag ons, as ons na die wolke kyk, nie net die mooi van die wolke raak sien nie, nie net die belofte van die wolke raak sien nie, maar dat ons agter hierdie wolke ook die teenwoordigheid van God sal raak sien. Want ons weet wat dit beteken om in 'n droogte te leef. Ons weet hoe hartseer dit is as die plante en die diere en die mense swaar kry omdat daar nie water is nie. Maar net so moet ons mekaar sê, daar is ook 'n ongelooflike stuk hartseer opgesluit wanneer mense nie onder die beskerming en in die teenwoordigheid van die Drie-enige God leef nie. Wanneer ons dink ons is groot genoeg en sterk genoeg om op ons eie te leef. Paasfees, Pinkster, Hemelvaart herinner ons weer aan die feit dat daar net een koning is en dit is die koning van die heelal wat ook oor jou lewe wil regeer. En hy gee vir ons soveel simbole om ons te herinner dat hy deel is van ons lewe. En kom ons kyk na die wolke en kom ons word daardeur net weer herinner dat God teenwoordig is, dat hy magtig is en dat hy regeer. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierdie spesiale dag kan herdenk, Hemelvaart, waar u op die troon kan sit om te heers en regeer, waar u gekroon word as die koning van die heelal, maar ook van die koning van ons lewens. En ons wil vra, Here, dat die wolke en die natuur en die skepping ons sal herinner aan die grootheid van u hande, hoe kunstig u dit alles geskep het, en hoe u ons as mense as die kroon van u skepping gemaak het. Here, help ons ook asseblief, dat ons vorentoe sal kyk na Pinkster, en opgewonde sal wees, as ons met mekaar gesels, oor die werking van u Heilige Gees in ons lewens. Amen. Genade en vrede vir julle van God ons Vader deur die kragtige werking van die Here Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Amen.